Kom ons raak stil voor die Here. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Geliefde gemeente, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde. Kom ons antwoord vanmôre op die groet van die Here deur 'n loflied saam te sing tot eer van sy naam, Psalm 146. Psalm 146, die eerste drie verse. Vers 3: Salig hy wat in die lewe sonder hulp en sonder raad, as hom alles wil begewe, vlug tot God, sy toe verlaat. Vers 1, 2 en 3, Psalm 146. Dis nadat ons na die Here se wet geluister het vanmôre, bely ons ons skuld voor die Here deur Gesang 69, die derde vers. Gesang 69, die derde vers. U kan net so bly sit wanneer ons hierdie lied saam sing. Geliefdes, wanneer 'n mens na die Here se wet luister, en 'n mens jouself eerlik meet in die lig van die Here se wet, dan is daar een ding wat jy besef, en dit is dat jy swak is. Dat jy nie genoeg krag het om met jou eie uit te doen wat die Here van jou vra nie. En daarom het die wet ook die funksie dat dit ons altyd weg van onsself af laat kyk na Christus toe, wat in my plek die wet volledig gedoen het. So kom ons luister vanmôre in ons swakheid na die wet van die Here, sodat ons opnuut aan Christus kan vasgryp. Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode
voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen, jy of jou seun of jou dogter, of jou diensneg, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling, wat in jou poorte is. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Wegredeneer of verskonings daarvoor probeer maak nie, maar dit bely voor God in die naam van Jesus Christus en sy verlossing vasgryp. Dan sê die woord vir ons, daar is vergifnis. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Wanneer ons echter op ons eie kragte staat maak om die sonde te oorwin, dan sal ons altyd 'n gevangene bly van die vyand, want ons sal te swak wees om te oorwin. En saam met die vyand sal ons dan ook vernietig word in die oordeelsdag van God. Ek vra dat u nou die Bybel saam met my sal oopmaak, geliefdes, by Rigters hoofstuk 16. Rigters 16, ons gaan lees vanaf die 4de vers. Baie bekende gedeelte oor Samson en Delila. Vanaf vers 4. Daarna het hy, dit is nou Samson,
Een vrouw in die dal Sorek liefgekry, wie sy naam Delila was. Toe kom die vorste van die Filistyne na haar op en sê vir haar, haal hom oor en vind uit waardeer sy krag so groot is en waardeer ons hom kan oorweldig en hom kan bind om hom te bedwing. Dan sal ons jou elkeen 1100 sikkel silwer gee. Toe vra Delila vir Simson, vertel my toch waardeer jou krag so groot is en waarmee jy gebind kan word om jou te bedwing. Simson sê vir haar, as hulle my bind met 7 vars lyne wat nie uitgedroog is nie, dan sal ek swak word en wees soos 'n ander mens. Daarop het die vorste van die Filistyne vir haar 7 vars lyne gebring wat nie uitgedroog was nie, en sy het hom daarmee gebind. En terwyl haar spioene in die kamer klaar sit, sê sy vir hom, die Filistyne is op jou, Simson. Toe verbreek hy die lyne soos 'n vlasdraad breek, as dit vuur ruik, maar sy krag het nie bekend geword nie. Toe sê Delila vir Simson, kyk, jy het my bedrieg of my leuns vertel. Vertel my nou toch waarmee jy gebind kan word. En hy antwoord haar, as hulle my stewig vastbind met nuwe toue, waarmee geen werk gedoen is nie, dan sal ek swak word en wees soos 'n ander mens. Toe het Delila nuwe toue geneem en hom daarmee gebind en vir hom gesê, die Filistyne is op jou, Simson, terwyl die spioene in die kamer klaar sit. Maar hy het dit soos 'n draad van sy arms af verbreek. En Delila sê vir Simson, tot nou toe het jy my bedrieg en vir my leuns vertel. Vertel my waarmee jy gebind kan word. En hy antwoord haar, as jy die 7 haarvlegsels van my hoof met die weefsel saam invleg. Sy druk die toe vas met die pen en sê vir hom, die Filistyne is op jou, Simson. En hy het wakker geword uit die slaap en die weefpen met die weefsel uitgerip. Toe sê sy vir hom, hoe kan jy sê ek het jou lief, terwyl jou hart nie met my is nie? 3 maal het jy my nou al bedrieg en my nie meegedeel waardeer jou krag so groot is nie. En omdat sy hom met haar woorde al dae gepers en by hom aangedring het, het hy so ongeduldig geword dat hy kon sterf. En hy het sy hele hart aan haar bekend gemaak en aan haar gesê, daar het nooit 'n skeermes oor my hoof gekom nie, want ek is 'n Nasareer van God, van my moeder se skoot af. As ek geskeer sou word, sou my krag van my wyk en ek swak word en wees soos al die mense. Toe Delila sien dat hy sy hele hart aan haar bekend gemaak het, laat sy die vorste van die Filistyne roep en sê, kom hierdie keer op, want hy het sy hele hart aan my bekend gemaak. Toe kom die vorste van die Filistyne na haar op en bring die geld met hulle saam. En sy het hom op haar skoot aan die slaap gemaak en 'n man geroep en die 7 haarvlegsels van sy hoof afgeskeer. En sy het begin om hom te bedwing en sy krag het ook van hom gewyk. Toe sê sy, die Filistyne is op jou, Simson. En toe hy uit sy slaap wakker word, sê hy, ek sal vry uitgaan soos die vorige kere en my losruk. Want hy het nie geweet dat die Here van hom gewyk het nie. Daarop het die Filistyne hom gegryp en sy oë uitgesteek en hom afgebring na Gaza en met koperkettings gebind en hy moes maal in die gevangenis. Maar die hare van sy hoof het weer begin groei sodra dit afgeskeer was. En die vorste van die Filistyne het vergader om 'n groot offer te bring aan hulle god Dagon en om vrolik te wees en hulle het gesê, ons God het ons vyand Simson in ons hand gegee. En toe die volk hom sien, prys hulle hulle God, want hulle het gesê, ons God het ons vyand en die renoveerder van ons land, wat ook baie van ons laat sneeuwel het, in ons hand gegee. En toe hulle hart vrolik was, sê hulle, roep Simson, dat hy vir ons speel. En hulle het Simson uit die gevangenis geroep, en hy het voor hulle gespeel, en hulle het hom tussen die pilare laat staan. Daarop sê Simson aan die dienaar, wat hom aan die hand hou, laat my staan en laat my die pilare betas waar die huis op rus, dat ek daarteen kan leun.
En die huis was vol mannen en vrouwen en al die vorsten van die Filistijnen was daar. En op die dak omtrent 3000 mannen en vrouwen wat kyk hoe Samson speel. Toe roep Samson die Heere aan en sê, Heere, Heere, dink toch aan mij en versterk mij toch net hierdie keer, o God, dat ik my oor, oor een van mijn twee oor op die Filistijnen kan wreek. En Samson slaan sy arms om die twee middelste pilare waar die huis opgeris het. Die een met sy rechterhand en die ander met sy linkerhand en leun teen hulle aan. En Samson sê, laat my sterwe saam met die Filistijnen. En hy buig hom met kracht zodat die huis inval op die vorste en op al die mannen wat daarin was. So was dan die dooies wat hij bij sy sterwe gedood het meer as die wat hij in sy lewe gedood het. Sy broers en sy hele familie het toe afgekom en hom opgeneem en opwaarts gebring en hom begrawe tussen Soria en Eshtaol in die graf van sy vader Manoach. En hy het Israel 20 jaar lang gerig. Dit is die woord van die Heere. Geliefdes, ons tekst vir die bediening van die woord van môre is vers 28. Toe roep Samson die Heere aan en sê, Heere, Heere, dink toch aan mij. En versterk mij toch net hierdie keer. Kom ons bid nou saam. O Heere onze God, hoe heerlijk is U naam oor die ganse aarde. U kracht, U majesteit en U heerskappij is afgeëts op die werken van U handen. Ons beleef dit in die natuur. Ons beleef dit in die verloop van die geschiedenis. Ons sien dit, Heere, wanneer U op wonderbaarlijke wijze in ons levens werk. Maar ons het dit boe alles aanskou. En ons Heere Jezus Christus, toe aan die kruis gesterf en die dood oorwin het, en op die derde dag opgestaan het, uit die dood. Daarom weet ons dit is waar, wanneer die Heere Jezus verklaar voordat hij opvaar naar die hemel, aan mij behoort al die kracht in die hemel en op die aarde. Want U het U heerskappij aan hom oorgegee, zodat hij namens U kan regeren en kan heers oor hierdie aarde. Dank U Vader, dat ons weet ons levens en ons kinderse levens is ook in die handen. En daarom lei U ons van ons doop af, totdat ons belijdenis van geloof aflee, zodat ons nie nodig het om in ons eie kracht tot ons redding te probeer kom nie, maar zodat ons in die kracht van die sterkte kan sterk word en Christus kan vastgrijpen en in sy kracht ook die dood kan oorwin. Dank u dat u ons hieraan herinner vanmorgen deur u woord. Ons bid dat u gees ons harte sal aanraak zodat ons ook vanmorgen sal hoor wat u gees aan die gemeente wil sê. Dit bid ons in Jezus Christus se naam alleen. Amen. Geliefde gemeente van ons Heere Jezus Christus, wanneer iemand die uitdrukking in een oomblik van zwakheid gebruik, dan associeer ons dit gewoonlik met nederlaag, met mislukking. In een oomblik van zwakheid het ek weer te veel gedrink. In een oomblik van zwakheid het my oë gedwaal. In een oomblik van zwakheid het ek weer teruggeval in my ou gewoontes. In een oomblik van swakheid het ek daar een stuk koek wat so lekker lyk geëet en toes my die eet daarmee heen. Dit is gewoonlik wanneer ons hierdie uitdrukking gebruik met een mate van skaamte en skuldbekentenis dat ons moet sê in een oomblik van swakheid. En toch het ons vanochtend die voorreg om ook, glo dit as jy wil of nie, 'n positiewe betekenis
van hierdie uitdrukking te aanskou. 6 jong mense bely vandag dat hulle kinders van God is. Maar ten diepste is hierdie geloofsbelydenis hulle grootste oomblik van swakheid. Geliefdes, reeds wanneer ons die eerste keer in die Bybel lees van Samson, dan weet ons dat hy iemand is wat eendag bestem is om eendag groot dinge ter wille van die Here te doen. In Rigters 13, so paar hoofstukke vroeër, lees ons dat die engel van die Here by Samson se nagekom het en vir haar gesê het dat sy swanger sal word. En saam daarmee sê hy toe ook vir haar: "Hierdie is 'n spesiale kindjie. En daarom mag jy geen sterk drank gebruik tydens jou swangerskap nie. Jy mag ook geen onrein kosse eet nie. Want sien, die kind wat gebore sou word, was 'n spesiale kind. Sy hare mag nie gesny gewees het nie. Van sy geboorte af het daar geen skeernes oor sy kop gekom nie. Hierdie kindjie sou 'n Nasareer van God gewees het." Dit het beteken dat Samson van sy geboorte af deur God afgesonder is vir 'n spesifieke doel. Sy lewe was veronderstel om aan God en in diens van God gewy te wees. Ander mense ekter so 'n bietjie met aandag gaan lees hoe Samson se lewe gelyk het, dan sukkel 'n mens baie keer om raak te sien dat hy 'n Nasareer was. Men, as dit nie daarvoor was dat sy hare afgesny is of nooit afgesny is nie, en as dit nie daarvoor was dat hy nooit sterk drank gebruik het nie, dan sou mens dalk nooit eers uit sy lewe uit agtergekom het hierdie man is gewy in die diens van die Here. Want as 'n mens maar na Samson se lewe kyk, dan sien 'n mens dat hy die meeste van die tyd eintlik maar vir Samson oor homself gegaan het. Men, hy weet tog dat hy van sy geboorte af aan God gewy is. Maar wat doen Samson? Wat is die eerste ding wat hy doen? Hy gaan trou met sy eerste vrou, sy eerste huwelik, gaan trou hy ook met 'n Filistyn. Hy gaan trou met 'n meisie uit die vyande van sy volk. Hulle wat nie die God van sy volk erken nie. Hulle wat heidene is. Hulle wat oorlog maak teen die Israeliete. Wanneer die vorste van die Filistyne op 'n stadium by mekaar kom, dan het Samson vir hulle 'n raaisel. Want Samson het ons ook 'n leeu doodgemaak. En toe daar swermbye ingetrek en 'n bynes daar begin en hulle daar heuning gekweek. En Samson het 'n raaisel gehad vir die Filistyne oor hierdie leeu. En hy sê, as julle dit kan uitlê, dan skuld ek julle 30 stelle klere, maar as ek dit kan uitlê, dan skuld julle dit vir my. En uiteindelik praat die Filistyne Samson se eerste vrou om die raaisel uit te lê en hulle vind die antwoord uit. En toe Samson hoor dat die raaisel uitgelê is deur hierdie Filistyne, vererg hy hom eintlik so dat hy gaan en hy gaan slaan sommer 30 Filistyne dood. En hy vat hulle klere en hy gee dit vir die vorste. Ons lees in die Bybel, die gees van die Here het oor hom vaardig geword. Met ander woorde, die Here het hom in daardie omstandighede gebruik as 'n instrument teen die vyande van God se volk. Maar vir Samson het dit nie eintlik daar gegaan nie. Samson was net kwaad. Samson wou sommer net iemand gaan voeter. Hy wou van sy frustrasies ontslaa raak. Waarom het dit nie gegaan oor die eer van God nie? En dan lees ons toe Samson terugkom. Toe sy skoonpa sommer hierdie vrou van hom nou vir sy strooijonker gegee. En in daardie oomblik vererg hy hom weer eens so vir dit wat met hom gebeur het en die onreg wat hom aangedoen is, dat hy 300 jakkals gevang en hulle sterk in mekaar vasknoop met 'n fakkel tussenin en dit in die landerye van die Filistyne instuur sodat hulle landerye afbrand. Sy optrede was weer eens gemotiveer deur sy eie selfgesentreerdheid. Hy wou die Filistyne seermaak omdat sy skoonpa sy eer aangetast het. Toe Samson 1000 Filistyne met 'n eselskakelbeen doodslaan,
Toe sê hy, hoor mooi hoe stel hy dit, hy sê, met die eselskakebeen het ek 1000 Filistyne doodgeslaan. Anders is wat een mens sou verwag van een Nasareer. Iemand wat toegewy was aan die Here. Kry God nergens in Simpsonse geschiedenis die eer vir dit wat hy doen nie. Selfs in hierdie hoofstuk wat ons vanmôre saam gelees het, waar Delila by hom probeer uitvind waarin sy krag geleë is, kom ons weer achter hoe selfgesentreerd Simpson was. Dit gaan net vir hom oor homself en oor sy eie gemak en sy eie rustigheid. Daarom dat hy uiteindelik hierdie geheim van hom verklap aan Delila. Want ons lees hier dat haar gekerm hom moeg gemaak het. Hy kon dit nie meer hou nie. Dis die rede hoekom hy dit vir haar gesê het. Want hy kon nie uithou met haar gekerm nie. Selfs toe hy vir haar in vers 17 sê dat hy 'n Nasareer van God was, is sy onopregtheid eintlik duidelik. Weet jy die Hebreeuse woord wat hier gebruik word om te sê, wat Simpson gebruik om te sê, ek is 'n Nasareer van God. Daai woordjie wat met God vertaal word, is die woord in Hebreeuws wat baie algemeen vir God gebruik word. Dit is dieselfde woord wat ook gebruik word wanneer na 'n afgod verwys word. Ons sien dus eintlik hier by Simpson dat hy dit nie noodwendig sy bedoeling was dat Delila moet besef hy was 'n gewyde, 'n toegewyde aan die almagtige God nie. Hy sê maar net vir Delila, ek is 'n Nasareer van God. En vir Delila kon dit beteken enige God, selfs Dagon, die God van die Filistyne. Dit is asof hy skaam is daaroor dat hy 'n kind van die Here is. Hy stel dit sommer so in die algemeen, dat hy nou nie regtig moet weet aan watter God hy eintlik toegewy is. En dat Simpson baie selfvertroue gehad het, broers en susters, is nie te betwyfel nie. Die probleem was egter dat sy selfvertroue gebou was op sy eie vermoëns. Hy het geweet dat hy 'n Nasareer van God was, maar dit is asof sy kragte en sy vermoëns, asof hy dit so as vanselfsprekend aanvaar het, asof hy maar net gesê het, dis waar hoe ek is. En dat hy uiteindelik nie meer besef het waar hy hierdie krag vandaan gekry het nie. Hy was so selfversekerd en eintlik arrogant geweest dat toe hy hierdie geheim van hom aan Delila bekend maak en Delila sy hare afsny en skree, Simpson die Filistyne is op jou, dat hy opstaan en sê, ek sal soos die vorige kere vry uitgaan. Simpson het geglo, hy kan enige mag oorwin. Hy besit krag en sterkte in homself. Dit is so oor homself gegaan, dat hy vergeet het waar sy krag vandaan kom. Hy het 'n valse selfvertroue gehad. 'N selfvertroue wat gebou was op wie hy gedink het hy is, en op die vermoëns wat hy gedink het hy besit. En uiteindelik het dit op sy vernietiging uitgeloop. Hy is gevang. Filistyne het hom in koperkettinge vasgebind, hulle het sy oë uitgesteek en hulle het hom in die tronk gegooi. Die trotse Simpson het verander in 'n patetiese figuur. Geliefdes, dit wat met Simpson gebeur, gebeur so maklik met kinders van die Here. Baie van ons word groot in godsdienstige huise en vir solank ons maar kan onthou, is ons kinders van die Here. In 'n sekere sin Nasareërs, aan God gewy. En dit gee vir 'n mens baie selfvertroue, want met my God spring ek oor 'n muur en met my God loop ek 'n bende storm. So begin ons almal. Maar ons eindig baie keer op en sê, ek loop 'n bende storm en ek sal oor 'n muur spring. Want sien, ons aanvaar ook baie keer
hier die genade wat die Heer in ons levens uitstort en die dingen wat hij van ons doet, nou so vanzelfsprekend. Hoe meer zelfvertrouwen jij begint opbouwen, hoe meer begin je redeneren dat zonde en uitdagings in je geestelijke leven niet jouw probleem is nie. Want jij weet hoe met hanteer. Jij is daarom een kind van die Heer. Jij weet. En jij kan oorwin. Je begint je prestaties zelfs opnoem, wanneer jij met meerdere gelovigen praat en sê, weet jy, nee, ek kon het daarom na 20 jaar recht krijgen om op te hou drink. Weet je wat? Ek mis nie een eredienst nie. Weet jy, vir die genade het ek daarom nog nooit van andere mensen geskinder nie. Of ek is daarom een beetje beter ouder as daai ou, wie sy kind die kan stil sit in die kerk nie. Met my kinders het altyd stil gesit in die kerk. Dit sou nooit dit so gedra het soos hierdie ouers se kinders wat altyd rondloop en ongeskik is en raas in die kerk nie. Ek wanneer ek daarom nie my vrou nie, jok, weet jy, hoe kan die mense doen nie? Ek sal die Filistyne opdons. Wanneer die mense belydenis van geloof aflê, dan erken jy ook teenoor God in die wêreld dat jy 'n Nasareer van God is. Jy erken dat jy gereinig is deur die bloed van Jesus Christus, sodat jy nou wil lewe vir hom. Baie mense sien egter iets soos belydenis aflegging ook maar as 'n tipe prestasie. Luister maar hoe ons met mekaar praat oor iets soos belydenis aflegging. As die kinders ondervra word met die oog op die belydenis aflegging, dan sê ons, nee, hy het daarom sy ondervraging geslaag. Het ons al sê, nee, baie geluk, ek hoor, jy het jou dranklisensie verwerf. Of ons al met baie oprechtheid by mekaar kom en sê, baie geluk met hierdie mylpaal wat jy bereik het. So asof ons mekaar wil sê, jy het iets recht gekry. Jy het die eselskakebeen in jou hand gehad en jy 1000 Filistyne dood geslaan, mooi so man. Sonder dat ons dit besef, val die klem op alles wat ons doen. En ons vergeet wat God vir ons gedoen het. As jy vanmorgen met hierdie selfgesentreerde breëborsgesindheid voor die preekstoel kom staan, dan moet jy weet, dat dieselfde ook met jou gaan gebeur as wat met Samson gebeur het. En daar is baie Delilahs daar buiten. Baie uitdagings vir ons geloof. Die Satan, sê die Bybel, loop rond soos 'n brullende leeu en hy kyk wie hy kan verslind. Hy wil ons om elke hoek en draai in die versoeking lei. Hy stuur verkeerde vriende oor ons pad. Ongesonde verhoudings. Hy laat ons te doen kry met leerstellings wat nie is volgens die Bybel nie. Hy laat ons struikel sodat ons in sy vangnet kan kom. En as jy dink so Samson, jy is reg. Die Satan kan maar kom met sy aanslaa, jy is reg vir hom. Dan moet jy onthou wat met Samson gebeur het. Die Heere Jesus het ons self ook gewaarsku. Wie staan, wie dink dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Valse selfvertroue gebou op jou eie vermoëns en prestasies, loop uit op selfvernietiging. Maar genadiglik, omwys die Heere ook vir ons, skets hy ook vir ons 'n ander prentjie aan die einde van Samson se lewe. En hy kom wys vir ons, wat beteken dit om waarlik 'n Christen te wees? Mens kan jouself net indink, wat alles deur Samson se gedagtes gegaan het, geliefdes, toe hy gevang is. Eerstens die verskriklike pyn wat hy moes beleef het, toe sy oë uitgesteek is. Dink net, hoe vreemd moes dit vir hom gewees het, terwyl hy in kettings vasgeklem was en hy probeer stoei om daaruit los te kom, want hy was gewoond nog altyd, kon hy uitkom en nou kan hy nie. Hy kon seker nie glo wat besig was om met hom te gebeur nie.
toe hy nie kon loskom nie, en toe hy in die kerker ingegooi het, het het stadig maar seker tot hom deurgedring, dat hy nie meer dieselfde was nie. Samson het sy krag verloor. Dit wat hy gedink het sy reg was, dit wat hy as vanselfsprekend aanvaar het, was weg. Miskien is dit in 'n sekere sin 'n bedekte seën dat Samson se oë uitgesteek was. Is dit nie ironies nie? Toe Samson oë gehad het, het hy nie raak gesien dat sy krag nie uit homself uit is nie, maar van God af gekom het nie. En nou dat sy oë uit is, nou begin dit tot hom deurdring dat sy krag eintlik van God af kom. Dis so asof God sy oë van hom weggeneem het, sodat hy in staat kon wees om vir die eerste keer in sy lewe regtig te kan sien. In vers 22 lees ons dat Samson se hare stadig maar seker weer begin groei. Dis nie sommer net 'n stukkie nuttelose inligting nie, geliefdes. Samson se krag was besig om terug te keer. Want Samson het begin besef waaroor dinge gaan. Die Filistyne, lees ons, hou 'n fees ter ere van hulle god Dagon. Hulle vier fees want hulle wil hulle god eer omdat hy hierdie groot vyand in hulle hand gegee het, en daardie dae het ook so gewerk wanneer jy jou vyand oorwin het, dan het hulle geglo, maar my god is sterker as jou god. My god het ook jou god oorwin. Daarom kon ek jou oorwin. En laat vir Samson haal uit die tronk uit en hy sê, Samson, kom speel bietjie vir ons. En hy is besig om met hom die spot te dryf. En dan vers 26 lees ons dat Samson vir die dienaar wat hom moes rondlei, vra, laat my asseblief staan, laat my asseblief voel, waar is die pilare waarop hierdie gebou rus? En dan in vers 28 lees ons dat Samson die Here aanroep. En kyk net hoe die Heilige Gees in hom begin werk het. Toe hy sy geheim aan Delila verklap het, was hy skaam gewees oor die Here aan wie hy toegewy was. Hy het so in die algemeen gestel. Hy wou nie God se naam genoem het nie, maar hoor hoe roep hy nou die Here aan. As jy in vers 28 lees, dan sal jy sien, hy sê, Here, Here, en na die tweede Here word met hoofletters geskryf. En wanneer die naam van die Here met hoofletters in die Bybel geskryf word, dan is dit die verbondsnaam van die Here, Yahweh, wat gebruik word. Is God se unieke naam. Samson sê, Here, Yahweh, U aan wie al die krag behoort, gee vir my nog een keer krag. Ewe skielik besef hy waar sy krag vandaan kom. Ewe skielik besef hy waarin lê sy oorwinning. Hy pleit by die Here, maak my nog een keer sterk sodat ek in U naam oorwinning kan behaal. En God antwoord Samson en die pilare van die tempel tuimel in een en die tempel stort in drie. En 3000 plus Filistyne sterf. Broers en susters, om waarlik 'n Nasareër te wees, waarlik 'n gelowige wat aan God toegewy is te wees, vereis dat jy blind sal word vir jou eie vermoëns. Ware Christenskap begin eers wanneer ek besef dat my krag as gelowige nie in myself geleë is nie, maar in God. Belydenis aflegging is in 'n sekere sin my Samson oomblik. Nie om vol bravade voor God te staan met my eselskakebeen nie. Maar dit is om te besef hoe pateties en hoe kragteloos ek eintlik is sonder God. Om belydenis van geloof af te lê is om uit te roep, Here, dink aan my en versterk my. Dit is wat belydenisaflegging so besonders maak, geliefdes. Want al is ons trots op ons kinders, draai iemand wat in opregtheid sy geloof bely, sy oë altyd na die kruis van Jesus Christus.
Wanneer ek sê ek glo, dan erken ek hoe swak ek is. Ek gryp vas aan Jesus Christus wat lang gelede magteloos aan 'n kruis gehang het, maar op die derde dag triomferend uit die dood opgestaan het. Ek bely, prewel dit en pleit dit, dat ek my vertroue in God stel wat alleen mag het om my te red van my sondes. Wanneer jylle met hierdie gesindheid vanmorgen belydenis van jylle geloof doen, wanneer ons met hierdie gesindheid Nasareërs is, volgelinge van Christus, dan kan die Delilahs en die Filistyne met hulle aanslaan maar kom. Paulus' woorde in Efesiërs 6 word dan vir ons waar, as hy sê, eindelijk my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Dit is hoe jy belydenis van geloof aflê vanmôre. Dan sal jy nie op jou eie probeer om hierdie aanslag te trotseer nie. Jy sal die volle wapenrusting van God aantrek. Die waarheid van God se woord en die sekerheid van jou verlossing sal om jou heupe gebind wees. Om reg te lewe voor God se oë sal jou borswapen wees. Dat jy verlos is, sal die helm op jou kop wees, as die duivel jou wil oortuig, met jou kop vol smokkel, dat jy verlore is. Jy sal die vijand verras met die evangelie, as skoene aan jou voete, en die brandpyle van die bose, sal jou skild van geloof nie deurdring nie, omdat jou geloof gebou is op Christus. En met die swaard van Godse woord, sal jy in die naam van Jesus Christus oorwin. Geliefdes, die uitdrukking in 'n oomblik van swakheid het ook 'n positiewe betekenis. Om te bely dat jy in Jesus Christus glo, is ons grootste oomblik van swakheid. Om te glo, is om vas te gryp aan sy verlossing en te sê, Here, ek kan nie oorwin nie. Maar u het. Ek gryp aan u vas sodat u oorwinning ook my oorwinning mag wees. In 2 Korintiërs 12 vers 9 sê die Here vir Paulus, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in jou swakheid volbring. Mag jy dan ook vanoggend soos Paulus antwoord, baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Amen. Ek wil vra dat die belydenisklas nou hier voor die preekstoel hulle plekke sal kom inneem, en ons het ook vanmôre die voorreg, broers en susters, Christian van Sail en Jolande die Venter, is in hierdie gemeente ook saam gedoop. En hulle lê ook vanmôre saam belydenis van geloof af. En dis my wens en my gebed dat julle ook eendag julle kinders hier saam sal kom doen. Kom, ons staan hier voor. Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, die openbare belydenis van geloof gee aan die verbondskind die geleentheid om voor God en voor die gemeente rekenskap te gee van hulle persoonlike geloof. Dit beteken dat die verbondskind die genade wat God in die doop aan hom of haar gebied het, bewustelik deur die geloof hulle eie maak. Die openbare belydenis van geloof is 'n gelofte van volle toewyding, ons kan ook sê van nasareërskap, aan die Here, die koning van die kerk. Dit beteken om te lewe volgens sy woord, om getrou die erediens by te woon en aan die werksaamhede van die kerk deel te neem, om te volhard in die gebed en om God deur woord en daad op alle terreine van die lewe te verheerlik. Dit is 'n gelofte om deur die krag van die Heilige Gees in die geloof te volhard en steeds daarin te groei. Hoor, in die krag van die Heilige Gees.
Geliefdes in die Here, die ouderlingraad het met vreugde daarvan kennis geneem dat dit julle begeerte is en dat julle gereed is om as volwaardige beleidende lidmate van hierdie gemeente toegelaat te word. Julle het in die christelike leer onderrig ontvang en julle het die ouderlingraad van julle kennis van die woord van God en van die beleidende skrifte as ook van julle voorbeeldige lewenswandel oortuig. Om as beleidende lidmate toegelaat te word, moet julle nou opreg en bevestigend op die volgende vraag antwoord. Ek gaan die vraag lees en dan gaan ek vir julle geleentheid gee om hardop te antwoord. Is julle daarvan oortuig dat die Bybel die enigste en onfeilbare woord van God is? Dat het die ware en volkome leer van die saligheid bevat? Dat daar niks daarby gevoeg of daarvan weggeneem mag word nie? En dat die belydende skrifte van hierdie kerk, hoewel hulle aan die Bybel ondergeskik is, toch met die Bybel ooreenstem en daarom onderskryf moet word. Is julle daarvan oortuig dat hierdie kerk, waarvan julle nou belydende lidmaat wil word, juist hierdie Bybelse leer as die ware en volkome leer van die saligheid verkondig? Verklaar julle dat julle dit wat in die Bybel staan en in die belydende skrifte saamgevat word, as julle persoonlike geloofsoortuiging aanvaar, en beloof julle om alle leringe wat daarmee in stryd is te verwerp? Verklaar julle dat dit julle voorneme is om in die krag van die Heilige Gees tot aan die einde van julle lewens in hierdie leer te volhard? Verklaar julle dat julle in die volkome soenverdienste en oorwinning van die Here Jesus Christus glo en dat hy julle persoonlike verlosser en saligmaker is? Bely julle vanmôre dat julle die drie enige God liefhet en beloof julle om hom van harte te dien, gereeld tot die Vader te bid, die naam van die Here Jesus voor die mense te bely en in die krag van die Heilige Gees teen alle versoekinge te stry. Beloof julle om aktief deel te neem aan die werksaamhede van die kerk en om julleself aan die kerklike opsig en tug te onderwerp. Wat is hierop julle hoorbare antwoorde aan God die enig en voor die gemeente? Jolandri Venter? Dirk Venter? Christian van Sail? Christel van Rooyen? Linkie Martens? Ja. Philip de Tooy? Op grond van die genade verbond, soos het verseël is deur die doop en kragtens die belydenis wat u so pas voor God en voor die gemeente afgelê het, verklaar ek nou op gesag van die ouderlingraad dat u nou belydende lidmate van die Afrikaanse Protestantse Kerk Bloemfontein Moedergemeente is, met toegang tot die sakramente en al die voorregte verbonde aan lidmaatskap. Geliefde broeders en susters, God het julle geroep om in die wedloop van die geloof al julle kragte in te span. Volhard daarin met hart en siel in die krag van die Here. Gemeente, God het hierdie verbondskinders van hom tot geloofsvolwassenheid gebring om as lede van die liggaam van Christus hulle gawes en hulle talente aan die hoof van die kerk Jesus Christus te wy. Stel die gawes wat u ook van God ontvang het, saam met hierdie belydende lidmate tot beskikking van God en in diens van sy gemeente. Bid vir mekaar, bid in die besonder vir hierdie jong mense. Laat die liefde van Christus as band u saambind tot 'n getuienis in hierdie wêreld. Ek wil vra dat ons nou sal staan en dat ons hardop saam met hierdie lidmate ons geloof en die drie enige God bely. Dit wat ons glo is ook dit wat hulle glo. En dit bind ons aan mekaar saam as 'n gemeente. Die 12 artikels gaan u nou hardop saam met my en saam met hierdie nuwe belydende lidmate opsê. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees,
gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die levende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die lichaam, en een eeuwige lewe. Amen. Broers en sisters, kom ons staan so, allemaal van ons, en dan bid ons net saam. Grote God, aan u die eer, want dit is heerlijk daar waar u regeer, in die besonder waar ons kan zien hoe u ook in mense se harte regeer, en hoe u heerskappy vanmôre na vore gekom het in die belydenis wat hier afgelê is. Dankie dat u ons elkeen so lief het, dat u Seun Jesus Christus gestuur het om vir ons sondes te kom sterf, sodat ons nie nodig het om in ons eie kragte te stry teen die versoekings in die lewe daar buite nie. Dat ons ook nie in ons eie kragte hoef te stoei om gered te word nie. Maar dat ons in die geloof kan vasgryp in ons oomblikke van swakheid aan Jesus Christus die Verlosser, wat namens ons die straf gedra en aan u vereistes voldoen het. Ons bid vanmôre vir hierdie jong mense. Bid dat u met hulle sal wees, Here, op hulle geloofsreis. Dankie dat ons weet, u sal hulle nooit begewe en hulle nooit verlaat nie. En dat ons bid, Here, dat hulle ook altyd bewus sal wees van hulle eie swakhede, sodat hulle nooit sal roem in hulle self nie, maar sal roem daarop dat hulle krag van u afkom. Gee ook vir ons die genade, Here, om met hierdie nederigheid en met hierdie afhanklikheid nasareërs van God te wees. In Jesus Christus se naam. Amen. Gesang 298. Deel asseblief maar die boekies, as jy sien daar is besoekers hier by ons wat nie 'n boekie het nie. Ons gaan al drie van die verse van Gesang 298 saam sing. Die woorde spreek van self en dit is ons antwoord vanmôre op die prediking. Kom ons staan en daarna bly staan ons vir die uitspreek van die seën.
Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here zal jou seën en jou behoed. Die Here zal zijn aangezicht oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here zal zijn aangezicht oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.